Vader, U is vir ons oorweldigend goed. En U het U hand na ons toe uitgesteek in Jesus Christus, wat is, wat was en wat weer sal kom. Ons loof U dat ons dit mag weet en dat ons daaraan kan vashou met ons hele lewe. Kan weet, dis in U hande. En daarom is ons veilig, al gaan dit hoe sleg en hoe woes om ons. Dankie daarvoor. Dankie Jesus Christus dat U aan die kruis die bose oorwin het, vir ons vergifnis bewerkstellig het. En dat ons in Jesus Christus se naam die bose kan verbied om vanmôre enige invloed hier uit te oefen. En dankie Gees van God, dat U ons wil aanraak vanmôre weer op 'n nuwe manier. Ons eer U daarvoor in Jesus Christus se wonderlike naam. Amen. Ons kan maar die Bybels oopmaak weer by Matteus 5. Vir die mense van die moedergemeente is ons besig met 'n reeks oor die bergpreek Matteus 5 vers 3 tot 12. En ons is by vers 6. En ek het nog so 1 of 2 dinge wat ek daaroor wil sê. Ons het al 'n slag na hom gekyk. Ek gaan vir ons net vers 3 tot 6 lees, sodat julle in die prentjie kan kom. En die interessante ding, ek het dit reg aan die begin gesê, is dat van vers 3 tot 12 is die basiese goede vir Christen wees. As jy gekies het vir Jesus, dan moet die goed in jou binnekant beginne waar word en beginne sigbaar word en hoorbaar deur wat jy doen, deur wat jy sê en nie doen nie. Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseënd is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseënd is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. En dan vers 6, geseënd is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Een van die interessante goed om op te let hier, in die ou vertaling het daar gestaan, gelukkig is hulle. En by elkeen van hierdie is daar 'n belofte, tot by vers 12, maar as 'n mens nou verder lees, jy moet tot die einde van hoofstuk 7 gaan lees, dan het jy die hele bergpreek, so dit was 'n bietjie langer as net so 40 minute of 20 minute. En die mense het gesit, want die koning van die konings was besig om te praat en die waarheid op die tafel te sit. Ons gaan vandag kyk wat dit beteken om te honger en dors na alles wat reg is, oor geregtigheid, wat reg is in die oë van God. En hier in vers 6 sê die Here Jesus, wat honger en dors na alles wat reg is geseënd en sal versadig word. Nou by al die ander beloftes is ook wonderlik, want as hy nou sê, Dawid treur net terwille van die moedergemeente, dit is jy wat treur oor jou sondes, en wat dit reg maak by die Here. Hy sê, daai ouens sal op die ou end vertroos word. Nou, hierdie ding van honger en dors en smag na dit wat reg is, dit het te maak met 'n begeerte in 'n mens se lewe. 'n Groot begeerte, wat altyd daar moet wees. Jy kan nooit, ooit, as kind van God, dink aan vergelding, aan haat, aan onvergewensgesindheid. Daai tipe van goede behoort nie in ons as kinders van die Here te wees nie, en baie van julle sal my sê, praat maklik. Nee, ek praat nogal daaroor, wat in my lewe moes ek al baie keer mense vergewe, wat allerhande goed gesê het en gedoen het, wat onaanvaarbaar is
vir enige mens om dit te doen, maar party ouens eien hulle mos die reg toe. As jy die waarheid daarom ten minste op die tafel sit, soos wat die ANC het 32 jaar gevat om nog verder op te voeter. En hulle lieg nou vreeslik lekker om te vertel hoe hulle alles gaan verander. Ek meen, dis nou al 32 jaar wat hulle dit sê. Ons weet, hulle weet nie hoe nie, ons weet, hulle wil nie, want daar is net 'n groep daarbo, die ou ballies, wat daarbo rond is en 'n paar jonges ingetrek het, wat nou wil ryk word, en hulle dink hulle kan dit saamvat hemel toe. Dis net in Bethlehem waar daar 'n lijkswa is wat 'n venterwaantjie agteraan het, maar dit is om al die goed wat hy moet gebruik by die graf saam te vat. Dit is nie goed wat jy saam met jou hemel toe kan vat nie. Ok, die Griekse woord, wag, laat ek net eers dit sê, die mense met wie Jesus hierso praat, het hierdie behoeftes baie goed verstaan in hulle eie lewens, want dit het nie met hulle lekker en maklik gegaan nie. Die Griekse woord wat Jesus gebruik, painao, dui op baie intense honger, verskriklike honger wat jy het, smagting, en die woord dipsao, vir 'n brandende dors, asof jy vir dae in die water gehad het nie. En ek weet nie wie van julle het dit al ooit beleef nie, dat jy vir 'n hele ruk nie water gehad het nie, om te drink nie. Ook danksy die ANC is dit baie keer waar in Johannesburg en oral oor die land waar hulle in beheer is daar partykeer, ek onthou in Bethlehem, as dit nie was dat ons 'n tank opgesit het nie, die Here het vir my gesê, sit 'n tank op, met 'n pomp, en vat hulle water en bære dit, dan as jy vir 4 dae sonder water, as jy nie 'n tank het nie, dan moet jy gaan koop by 'n winkel, en hulle stuur mos hulle vriende se watertanks uit, sodat die ook kan geld maak uit hierdie ellende wat hulle veroorsaak. So, julle moet gaan stem, man, ek praat nou nie politiek nie, ek sê net vir julle gaan stem, dat ons hulle uit die stelsel uit kan kry. Ek sê dit vir elke swarte wat ek kry, wat klaar, dan sê ek vir hom, hou op om vir die ANC te stem. En moet ook nie vir MK of EFF stem nie. Julle gaan nog groter moeilikheid kry. Want hulle weet nog minder. Ek meen die chief van die MK, vriendelike oomie, né? Goed, hy sê eintlik hier Jesus, hulle wat voortdurend honger en dors. Ons moet ook besef dat hierdie is nie net eienskappe wat vir hulle pas om te hê nie. In die koninkryk van God moet jy hierdie hê as jy inkom. En dit is mense, elkeen wat vanmôre hier sit wat reeds gekies het vir Jesus. Onthou, jy moet weet jy het gekies vir Jesus. Jy hoef nie te worry oor wanneer nie. Maar dat elkeen van ons wat dit weet, moet weet, hierdie ding moet in jou binnekant wees, ongeag hoe ongemaklik dit ook al is om hierdie ding te doen, om te smag en te honger en dors na dit wat reg is. Maar dit moet ook veral 'n kenmerk van jou wees, wat al lankal in die koninkryk is, nie net nuwe kinders van die Here wat dit moet hê nie. Ons wat jare terug gekies het, ek was 19, dink ek was so tweede jaar op universiteit, of eerste jaar op universiteit, toe ek vir die eerste keer regtig gekies het vir Jesus, en geweet het, so seker as wat ek vanmôre hier staan, ek is gered. Ek is op pad hemel toe, al het ek daarna hoeveel keer droog gemaak, en foute gemaak. Ek het dit bely, en ek kan vanmôre hier staan, rustig in my binnekant, want ek weet, verseker, dat ek gered is. En dit maak my nie beter as enige iemand anders wat gered is of nie gered is nie. Ou wat nie gered is nie, moet jy mee gesels. Elkeen wat hier sit, wat die Here Jesus ken en hom gekies het, moet met ander mense gesels oor Jesus Christus, en dat jy moet kies. Hoe meer en hoe langer 'n mens met God 'n pad loop,
en sy teenwoordigheid en optrede in jou lewe en ander mense se lewens raak sien, hoe sterker en hoe meer word jou honger en jou dors na hom. Dis hoekom ek kan sê, Heer, ek het die lief, ek het die intens lief. U is al oor wat dit gaan en oor wie dit gaan vir my en my lewe. Al is ek besig, ek speel nou nie meer golf nie, maar om golf te speel, of ek was selfs 'n rugby skeieregter op 'n stadion. Dis 'n gevaarlike ding om te wees. Dit lyk my deesdae by die skole is dit bitter gevaarlik. Hulle kom slaan jou sommer daar. Maar goed, dink 'n bietjie aan Moses, as jy dink aan hierdie ding van meer en honger en dors na God. Hy het God in die brandende bos beleef. 'n Wonderwerk, né? Wat baie ouens sê, daai goed kan nie gebeur nie. Dis 'n versinsel van jou verstand. Selfs dominees wat sulke dom goed sê. Hy het daai wonderwerk van die brandende bos beleef. Hy het gesien en ervaar wat tydens al die plaag gebeur het in Egipte, voor die farao hulle losgelaat het om te gaan. Hy het ook gesien en ervaar die wonderwerk by die Rooi See, waar die water oopgemaak het en hulle deurgeloop het. En die een kleerling wat gepreek het daaroor, hy sê, en soos hulle daar deurloop, het hulle die visse so gepluk uit die kant uit. Dit het nie gebeur nie. Hulle het deurgeloop, en toe hulle amper aan die kant is, toe is die weermag van Egipte daar. En hulle jaag ook agterna. En die Here maak hy water toe. En die ouens het nou, met al die tegnologie wat hulle deesdae het hulle al wawiele en dele van strydwaans en wapens en goed daaronder ontdek. En hulle is met 'n projek besig om van die goed uit te bring nou. So, ons moet nie dink dit is strokiesverhaal nie. Die God wat ons aanbid is die God wat alles gemaak het, uit niks uit. Dis die God, Jahwe, die groot ek is. Hy het al hierdie goede gesien. Hy het gesien hoe hulle vir 40 jaar agter 'n vuurkolom in die nag aan beweeg en 'n wolkkolom in die dag. Hy het gesien hoe as hy 'n klip slaan, hoe water uitkom, of met hom praat, hoe water uitkom. Moses, vir 40 jaar. Hy het God se teenwoordigheid in hierdie goede beleef. En na hy die tabernakel gebou het, wat die Here vir hom gesê het, dit was die mobiele tempel, wil ek amper sê, dan vra hy vir God daar in Exodus 33 vers 18, vra hy, laat ek tog net die magtige verskyning sien. En hy het nou al hierdie goede gesien. Weet julle wat? Ons mis elke dag dinge wat God doen. Ons hoor baie keer nie wat God doen nie. In hierdie afgelope 2 weke, net in ons tweeetjie se lewens, het ons wonderwerke sien gebeur van 'n lewende God, goed wat onmoontlik gelyk het. En daarom wil ek vanmôre vir jou sê, as God sê hy sal, dan sal hy. Dis net, jy moet wag op die tyd wat hy dit wil doen. En hy sal dit doen, as jy binne sy wil vra. Gaan lees ook 'n bietjie weer 'n slag Psalm 23 en kyk wat Dawid daar sê. 'n man na Gods hart, sê Handelinge 13 vers 22 vir ons. Gaan kyk daar, wat het hy gedink van God? En hy sê, hy is my herder. Hy bring my waar ek kan eet, hy bring my waar ek kan rus. As ek deur die dood gaan, dra hy my veilig daar deur in sy hande, en as ek daar by hom aankom, sit ek by 'n hengse feesmaal aan. En dis braaivleis en allerlei ander goed. Daar's nou nie kook en brandewyn daar nie. Definitief nie. Maar alles wat jy dink kan daar wees. En dan uiteindelik, en ek sal tot in ewigheid by u bly. Dawid, die ou wat 'n paar verkeerde goedjies gedoen het ook, né? 'n man na God se hart.
En dan hoor wat sê hy in Psalm 42. Dis so interessant, hierdie ou wat 'n man na God se hart is, kom in Psalm 42 en hy sê vir die Here, ekskuus dat ek net die bril kry. Psalm 42 sê hy daar in die eerste 2 verse, hy sê, soos 'n wildsbok smag na waterstrome, so smag ek na U, o God. Ek dors na God, na die lewende God. Wanneer kan ek gaan en voor U, God, verskyn? Psalm 63 vers 1. Ons gaan nog die lied aanleer, as 'n baie mooi lied. Ons sing nou al wildsbok, sing ons al. Maar hy sê hier in vers 2, ek soek U, o God, my God, ek dors na U, ek smag na U, soos in 'n dor en droë land, 'n land sonder water. Dawid, wat God so goed geken het. En as ons kyk na dit, dan wat hy hier eintlik sê is, dat die honger en dors nooit in 'n koningskind, iemand wat 'n kind van die Here is, omdat hy Jesus in sy lewe ingenooi het, afneem nie. Want dit is deel van ons lewenswyse, ons DNS, is ek smag en ek hanker na God. Is dit so in jou lewe? Dit beteken nie, jy moet nou die hele dag met 'n Bybel onder jou arm loop nie, en met 'n dingetjie wat die boor rond draai nie, heilig. Nee, jy moet die teenwoordigheid van God in jou lewe uitleef, oral waar jy beweeg. Dink bietjie daaraan, en Jakobus sê, hierdie ding, is die moeilikste ding om te tem. Gee hom vir die Heilige Gees, dat hy vir jou begin vorm en omvorm, soos wat 'n vlinder van 'n wurm afkom, en uiteindelik een van die mooiste goed in die natuur is, moet die Here vir jou verander om te wees, soos hy wil hê ek en jy moet wees. Paulus het 3 persoonlike visioene van Jesus Christus deur die Heilige Gees gehad. Op die Damaskuspad, het ons almal weet dit daarom min of meer, en toe in Korinthe, as 'n mens daar in Handelinge 9 vers 3 tot 9 en Handelinge 18 vers 9 tot 10 gaan lees, en daarna is hy opgeneem na die 3de hemel, en dis waar God nou volgens hulle nog geleef het, hoe hulle gedink het, want daar was 3 hemele, dit was die wolke, en dan is dit ander kant die wolke, en dan is dit ander kant daai waar ander kant, daar is waar God woon. Hy het hom soontoe gevat, in 'n visioen. Miskien fisies, ek weet nie, ek sal vir Paulus vra as ek by hom kom. Maar hy het goed daar beleef, wat hy sê, hy kan nie daaroor skryf nie. Dinge gesien en ervaar wat te wonderlik was om te aanskou. Gaan lees bietjie in 2 Korintiërs 12 vers 1 tot 4, dan praat hy 'n bietjie daaroor. 12 vers 1 tot 4, 2 Korintiërs. Hy het dinge oor God geskryf van die grootste en belangrikste ervarings van goddelike waarheid in die Nuwe Testament. Gaan lees bietjie Paulus se goeie, alles wat hy geskryf het. Van Romeine af tot die laaste brief wat hy geskryf het. Gaan lees dit en kyk wat het hierdie Paulus ervaar en met hoeveel passie het hy gegaan om die evangelie uit te dra. En ten spyte daarvan alles, kom hy hier in Filippense hoofstuk 3, vers 7 tot 11, en ek wil dit tog vir julle lees, het ek net daarna toe blaai, hier sê, Filippense 3, vers 7 tot 11, skryf Paulus hierdie goede neer, vir die gemeente van Filippi. Hy sê in vers 7, maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer, ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Ter wille van hom het ek alles prysgegee en beskou ek dit as verwerplik, sodat ek Christus as enigste bate
kan verkry en een met hom kan wees. Vrygespreek, nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo. Dit is die vryspraak wat God gee, omdat 'n mens in hom glo. Al wat ek wens, is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind, en deel te hê aan sy lyding, deur aan hom gelyk te word in sy dood, in die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Na alles wat hy met God beleef het, in die hemel ook, kom sê hy nog weer dit, sodat ek en jy sal besef, hierdie is 'n ding wat ek regtig moet vat, en ek moet absoluut my alles gee, om net meer en meer van God te leer, en soos hy te word. Eers wanneer mense smagtend honger en dors na regverdigheid, geregtigheid, na alles wat reg is, as hulle smagtend en honger en dors is daarna, is hulle besig om te soek na die vervulling wat God kan en wil gee aan elkeen van ons. Hoor hoe sing Maria in haar loflied in Lukas 1 vers 53, sing sy en bring lof aan die Here. Hoor net 'n bietjie, 1:53. Sy begin en sy sing, ek besing die grootheid van die Here, ek juig oor God my verlosser, omdat hy na my in my geringheid omgesien het. Kyk, van nou af sal elke nuwe geslag my gelukkig noem. En dan vertel sy van hoe hy voorsien en alles, en dan hier by vers 53, behoeftiges het hy oorlaai met goeie gawes, en rykes met leë hande weggestuur. So moet nou nie bekommerd wees as jy ryk is nie, omdat God jou ryk gemaak het, en jy dan met verantwoordelikheid omgaan met daai rykdom. Nie 'n huis van, ek hoor daar, 'n huis na se wêreld, ek dink ek het dit al gesê, die vriend van my wat 'n assessor is, hy sê vir my, ek ry nou hier in 'n estate, die goedkoopste huis hier so is 25 miljoen rand. Ek kan dit nie glo nie, ek dink dit is godslasterlik. Nou sê julle vir my sê, hoekom? Hy het die geld, ja, hoekom? Vir Abraham het hy meer as dit gegee en gesê, jy moet tot seën wees vir die nasies. Jy sal tot seën wees, as jy reg omgaan met alles wat ek vir jou gee. Wat wil jy maak met so 'n huis? Ek meen, hy het ook maar 'n toilet en hy het ook maar 'n bad en jy weet, kombuis. Hoekom wil jy 6 garages hê? Jy kan net een kar op 'n slag ry, man. Ek verstom my oor mense wat hulle geld so mors. Weet jy wat, jy kan niks saamvat nie. Niks. Net jou vriende in Jesus Christus gaan saam met jou. So jy beter opcheck, het jou man al Jesus aangeneem. Vrouens is nou maar, jy weet, hulle is mos maar stil, hulle praat nie baie nie. Behalwe as hulle nou 'n bietjie KWV 5 jaar oud en dit saam met daai Coca-Colaatjies. Praat met hom, praat met jou vrou, want hulle is net so harde kwas deesdae as mans. Mans se probleem is, jy weet, hulle is te trots. Hoe kan ek nou huil? En ek het die voorreg gehad, die Here het my vrygemaak daarvan, hoe ouer jy word, hoe makliker huil jy. Maar ek het jong mans gestaan daar by hulle, en hulle gaan vat en hulle druk na hulle pa begrawe het, wat hulle vir 5 jaar mee geroei het. En nooit die goed uitgesorteer het nie, buiten laat hulle met mekaar ook geroei het. En by die graf het die Here vir my gebruik
En ek was bang, want dit is sulke groot manne, en ek het gedink, een van hulle gaan my tref, en dan sal ek ook daar onder op die kus gaan lê. Maar ek het die voorreg gehad, om met albei eers apart te praat, daar waar jy moes toebroodjies eet na die tyd, en tee drink. En op die ou end het die ene gesê, ek is bereid om met my broer te praat. Nou, ek sê, okay, ek het gaan praat met sy broer. En ons het 'n goeie gesprek gehad, en toe op die ou end, hulle is albei broos, hulle pa is dood, en met hierdie wete in sy binnekant. En hy sê, hy sal praat, ek sê, kom. En ons gaan sit daar in 'n kategeselokaal. En hulle vra mekaar om vergifnis, en bely wat alles gebeur het, en sleg was vir mekaar, en aanvaar mekaar, en bid saam met my. En stap daai, dit het niks met my te maak, en ek is net 'n instrument in die hande van die Here gewees. En ek was net so bang, soos enige een van julle sou wees, om daai tree te gee. Maar die resultaat is out of this world. Want God is getrou. En daar moet ons vashou. En op absoluut die snaakste plek by 'n begrafnis gebeur dit. Dit hoef nie altyd by 'n begrafnis te wees nie. Dit kan nou wees. So sorteer uit. Jy weet nie wanneer val jy dood neer nie. Ek het al baie keer bygestaan waar iemand net omkap en hy's dood. By 'n troue eendag in Bloemfontein, in die tou om kos te gaan skep. Tweede ou voor my, van my af, slaan daar neer, in daai stadsaal. En hy was so in sy laat 50's, mos dood, hartaanval. Hy het nie dit geweet gaan kom nie. Ek hoop hy het Jesus geken, ek weet nie. Ek het hom nie geken nie. Ek was daar om die troue te doen. So moenie dink jy gaan tot in ewigheid leef nie. Daar's 'n 20-jarige mannetjie wat vir die junior bokke gespeel het, nou in Frankryk. Op 'n jeugdige, hy was 20, dood neergeslaan. Moenie met hierdie goed speel nie, man. Gaan lees hierdie bergpreek van Jesus en hoor wat is die bottom line vir Christendom en begin dit uit te leef. Is nie so moeilik nie, want jy moes nou Heilige Gees in jou binnekant. Hy help jou. Hy vat jou skaamte weg. Hy gee vir jou die woorde. Ek lees vanoggend in my stilte tyd in Sefanja 3 en ek het dit nog nooit raak gelees nie. En dis nou al die 8ste keer of 9de keer wat ek nou min of meer die Bybel deurwerk. Ek lees daar in hoofstuk 3 vers 9 tot 11. En as jy nou gaan kyk na die oorspronklike taal, hy sê, die Here sê, ek gaan julle voor dit trap hy hulle plat. Hy sê, ek gaan julle uitwis, julle Israeliete op. En dan sê hy, maar ek sal die klein minderheid wat agterbly, wat van oor die hele wêreld gaan kom, hulle noem die name van die plekke. Hy sê, ek sal maak dat hulle almal weer Hebreeus praat. En hy breek die toring van Babel se vloek, breek hy daar finaal. Hy sê, en dan gaan ek julle seën. Ek gaan lees bietjie vers 9 tot 11, is asomrowend. Ek het dit nog nooit raak gelees nie. Maar ek het raak gelees in vers 17, sê hy, en as julle my aanbid, en as julle my gehoorsaam, en met my saamstap, hy sê, dan gaan ek spring in die lug, en in die rondte spin oor julle. Dis wat die Hebreeus sê, ons vertaal dit net bietjie meer, jy weet, dit moet daarom bietjie meer wees soos ons mos die chosen frozen, ons lag nooit nie hier in die kerk nie, en ons is almal so stokstyf, en magies. Ek wil jou sê, ek oefen nou al vir die hemel, want ons gaan daar dans en spring en sing. As God spring, dan kan ek het ook doen. Dis wat daar in Sefanja staan. Dis hoe God oor jou voel, man. Moenie hom wegstoot nie. Oor iemand anders te droog gemaak het en 'n Christen is nie.
Hy gaan jou nie red, daai ou nie, man. Jesus red jou, jy moet hom volg. Jy moet sy voorbeeld volg, hy is die enigste volmaakte persoon wat nog ooit op die aarde gelewe het, na Adam en Eva sonde gedoen het. Hy is jou voorbeeld, hy is jou redder, nie ek nie. Ek is 'n instrument in sy hande, jy is 'n instrument in sy hande. Moet asseblief nie vir 'n predikant gaan leer, as die Here jou nie waaragtig roep nie, in elk geval ook nie by Stellenbosch of Tikkies of Bloemfontein nie, want daar vat hulle jou van die pad af. So. Ek glo dat dit nooit tot volmaaktheid sal kom in ons, voordat Jesus ons kom haal nie. Maar ek moet ten minste daarna streef, om hierdie goede te doen wat hy van my vra. Omdat ek gered is, nie om gered te word nie, omdat ek gered is. Volgende Sondag gaan ons vir oulaas kyk na hierdie vers. Waarvoor moet ons honger en dors? En ek vra vir jou vanmôre, waar is jy? Gaan dink daaroor. Wat maak jy om God te laat glimlag? Amen. Vader, baie dankie dat U vir ons vandag hierheen gebring het, om saam te wees as U liggaam, as U kerk, in hierdie gemeente van U. En dankie dat U woord altyd reguit en helder met ons elkeen praat, deur die Gees wat in ons werk. En dankie dat U woord die enigste waarheid is, wat vir ewig is. En help ons om dit in ons koppe te kry, en laat dit in ons lywe in beweeg, sodat ons beskikbare, bruikbare instrumente in U hande sal wees, oral waar ons is en beweeg. Dankie dat ons kan bid vir ons land, Here, U weet van al die chaos wat in die groot stede aan die gang is, as gevolg van mense wat nie regtig vir U omgee nie. Here, en dis ongelukkig wit, swart, bruin, wat ook al, is daarby betrokke. Bid, Here, dat mense U sal ontdek, en sal weet en leer, dit wat U wil hê, sodat U kan glimlag as U na ons kyk. Ons bid vir hulle wat siek is, Here, U ken elkeen by die name, en ek wil bid dat U vir hulle naby sal wees, veral as dit baie sleg gaan, en dat iemand van ons ook by die wat ons van weet sal uitkom, om vir hulle U teenwoordigheid te laat ervaar, omdat U in ons woon deur U Gees, in Jesus Christus. Seën hierdie gemeentes van ons hier in die dorp, Here, dis U gemeentes, waar ons betrokke is, en help ons om 'n verskil te maak, nie net in die gemeente nie, maar in die gemeenskap, dat hier 'n herlewing sal kom, dat mense hier sal weet, net Christus red. Nie enige ander geloof, nie Islam, Hindoeïsme, ateïsme en wat se ander ismes nie. Net Jesus Christus. En dat ons dit sal deel met hulle. Dankie dat ons dit mag vra in Jesus Christus se wonderlike naam. Amen. En die liefde van God, ons Vader, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees, ons leidsman en ons bekragtiger, bly met julle elkeen. Amen.